Die tempo waarteen die wêreld verander beteken dat nuwe loopbaanmoontlikhede gedurig aan die vorm is, terwyl ander loopbane weens tegnologiese ontwikkeling aan die uitsterf is. Die loopbaankenner Attie Botha is nou hulle gereelde gas op Rondtyd, huis van Absos. Die professionele liggaam vir personeelagentskappe is vanaand weer hier om vir ons te kom vertel watter loopbaankeuses in die komende jare sal sorg vir die grootste werksekerheid. Maar ons gaan ook kyk na wat uitsterf. Hallo Attie. Kabous, dankie dat ek hier kan wees. Ja, dis altyd lekker om jou hier te hê. Ek hoop ons kry alles ingepas vanaand. Kom ons begin by hoekom sekere werke uitsterf. Dis seker maar voor die hand liggend. Ja, ek dink die groot redes is natuurlik tegnologie. Maar tegnologie, alhoewel dit die groot gelykmaker is dit ook 'n tweesnydende swaard. Waar hy bietjie wegvat, gee hy ook weer. So met tegnologie sien ons dat daar so sekere beroepe geskep word ook. En ek dink oor die algemeen sien ons ook 'n fase van intermediêre dienste wat nou al hoe minder en minder raak. Mense kry. Wat is 'n beste voorbeeld van 'n intermediêre diens? Kom ons kyk na versekering. Jy hoef nie meer met jou makelaar te praat nie. Jy kan direk nou na jou versekeraar toe gaan. So tegnologie maak dit vir jou redelik toeganklik. Dit is onmiddellik beskikbaar. Jy hoef nie deur die middelman te werk nie. Ons sien dat al daai middelman dienste word nou regtig onder die loep gebring en dat daar nie regtig meer vir hulle 'n blink toekoms is nie. Dink jy ons is opgewasse vir dit? Ek bedoel, veroorsaak dit nie maar swak diens nie? Ek dink oor die algemeen is die dinge wat naby aan ons hart bly altyd vir ons belangrik en daarso sal diens altyd koning kry. As ons kyk na ons mediese beroepe waar dit gaan oor ons gesondheid, waar dit gaan oor ons geestesgesteldheid, kuns, kultuur, vermaak, estetika. Ja, ek kon dit nie glo nie want ek dink een van die beroepe wat definitief gaan oorleef en mense het dit vanaand die hele tyd gehoor is art director. Dis 'n beroep wat nie gaan uitsterf nie en natuurlik binne sy se versiering. Ja. My skoonma sal vir die afgelope 30 jaar binne sy se versierder. So ek is bly daaroor. En sy gaan vir die volgende 30 jaar heen bly. Ja. Kom ons kyk bietjie na die beroepe wat uitsterf. As ek nou kan terugdink aan my jong dae, het almal gepraat jy moet 'n graad kry. Jy weet en toe was dit maklik om uit matriek uit of selfs nie eers met matriek nie 'n werk te gekry het. Daai tendens het nou alweer teruggeskuif na ambagte toe. So mense het toe gesê kry 'n graad. En vandag sê ons kry 'n ambag want die tegniese vaardighede is nou in hoogs aanvraag. Weet beroepe soos millwright, paneelkloppers, weet tegnikuste van daardie aard, welders. Dis die ouens tegnikus. Dis waar tegnologie nou weer vir ons werk skep. Ja. Dis korrek. En ek bedoel kyk na die melkman is weg. Die roepman is weg. Ja, is nostalgie om daaraan te dink. En dit is lekker om daaraan te dink, maar dit is verby. Ek het 'n telefoon, 'n selfoon wat meer tegnologie bevat as wat nodig was om die eerste man op die maan te sit. As ons kyk na die toepassings wat 'n foon kan vervang alreeds, ek het net so 'n lysie gemaak, jou sleutels, 'n termometer, 'n barometer, kaarte, GPS, boeke. So kom ons dink gou-gou watter mense word vervang, 'n geograaf of die geograaf moet tog ook dit vir die app bou. Ja, maar dan kyk ons meer na jou informasietegnologus, jou programmeerdes, die ouens wat die toepassings bou. So daarso is nou weer deur waar hy nou tegnologie gevat het met die een hand gee en nou weer met die ander hand te. Maar ek dink natuurlik mense het nie deesdae luister jy op jou iPhone as iemand vir jou sê draf 'n bietjie vinniger. Dis nie asof jy meer iemand moet aanstel nie. Ja, dis eintlik wonderlik as mens kyk. Een van die interessante goedjies op die lysie is mosquito coil. Ek het 'n toepassing wat 'n sekere frekwensie 'n geluid maak en dit stuur glo muskiete weg. So dis heel interessant wat se tegnologie ons deesdae kry en om te gaan kyk na wat is die nuances en die impak daarvan op beroepskeuses is eintlik inderdaad wonderlik. Ek het vandag so 'n bietjie gaan kyk na die internasionale navorsing en ek het verwag dat Suid-Afrika so 'n bietjie behind the curve gaan wees, maar ons is redelik gelyk met waar ons internasionaal is. Natuurlik moet ons Suid-Afrikaanse smaakie daaraan. Ja. Soos
wiskunde en wetenskap. Natuurlik, ja. Natuurlik. So, al die probleme waar ons vanaand al reeds gepraat het, dienslewering, natuurlik. Ja. So ons het nog 'n behoefte aan sekere beroepe wat internasionaal nie dieselfde tendens wys nie. Ja. Ek bedoel, ek dink nie oorsee is daar so groot vereiste aan staatsdokters soos in Suid-Afrika nie. Ja. Ingenieurs en daardie gekwalifiseerde persone in beide die mediese velde, ons verpleegsters almal gaan Londen toe, Dubai, ons dokters verlaat ons vir Kanada. So ek dink nie Kanada het 'n probleem om dokters te kry nie. Ja, maar op ons lysie maar op ons lysie is dit definitief 'n baie skaars vaardigheid wat ons dringend kort. Ja. Nou watse beroepe sal nooit uitsterf nie? Ek weet nou ons het 'n behoefte aan dokters, maar wat is eienaardig op daai lys? Wel, wat ek gedoen het is ek het bietjie gaan kyk na die beroepe wat gelys was wat nie sou uitsterf nie en ek het hulle bietjie gaan kategoriseer. En wat vir my interessant was is dat daardie kategorieë eintlik ooreenstem met die top 50 skaars vaardighede lys wat Dr. Blyton Simandi uitgevaardig het laas jaar van die vaardighede wat Suid-Afrika dringend kort. So as jy nou in matriek is, moet jy dit gaan studeer. Ja, dan is jy redelik veilig. Medies, ingenieurswese, ek dink die top 8 van die top 10 poste word gedomineer deur ingenieurswese. Kuns en estetika, soos ons reeds gepraat het, art directors en binnehuise versierers. So die vraag is, word hulle goed betaal? Kyk, daar sal altyd werk wees of hulle goed betaal word. Landbou, omgewingswese en dan natuurlik tegniese beroepe en ambagte. Ja, en tegniese beroepe en ambagte gaan natuurlik baie nou saam met landbou. Dis korrek, ja. In Suid-Afrika. En landbou byvoorbeeld, is dit ook 'n internasionale tendens of is dit nou tipies ons? Ek sou sê Suid-Afrika in terme van die feit dat ons nog 'n ontwikkelende land is, sien ons baie minder meganisering op hierdie stadium, alhoewel jy weet arbeidswetgewing en bietjie druk in terme van hoë lone op hierdie stadium wel ons ouens bietjie druk in daardie rigting van meganisering, maar dit is nie net in landbou nie, dit is eintlik in alle sektore wat ons daai tendens sien. En dit is 'n internasionale tendens. So ek sou wou my verstout om te sê dat daar sal altyd 'n behoefte wees aan iemand met die kennis en die vaardighede wat die beginsel en die konsep verstaan en wat uiting daaraan kan gee. En bereid is om sy hande vuil te kry. Dis korrek, ja. Attie, watter beroep net vir interessantheidshalwe het 'n terugkoms gemaak? Is daar so iets wat vir 'n rukkie dalk uitgesterf het en is nou weer hier? Weet jy, ek sou nie sê daar's 'n spesifieke beroep wat ek sou kon opmerk nie, maar wat ons wel sien is dat met nuwe tegnologie is daar altyd 'n behoefte aan persone om ons te help aan te pas by hierdie nuwe tegnologie. So kyk ons na byvoorbeeld 'n huisbakoperateur. Jy weet in die ou dae het jy 'n ouetjie gehad wat die knoppies vir jou gedruk het. En toe raak almal redelik gemaklik daarmee om self die knoppies te druk. En ons aanvaar toe die nuwe tegnologie. Ja. En so met elke bietjie nuwe tegnologie wat ons kry, het ons hierdie mense wat vir ons verduidelik. Jy weet, so sien ek nie nou meer regtig persoonlike assistente wat meer kort aan kan neem nie. Want selfs ons direkteure moet self ons briewe tik en korrespondensie antwoord. Ja, en jy neem dit op jou iPhone, nee. Dis korrek. So ook 'n ander ding is hoe ons nou moet transformeer. Is ook iets waar ons altyd gesels, maar 'n mens kry deesdae 'n ding wat jy noem 'n change agent of 'n veranderingsbeampte. Ek weet nie wat die Afrikaans daarvoor is nie. En hopelik in 'n stadium gaan dit ook uitsterf. Maar dit gaan nou nie eers oor tegnologie nie, dit gaan oor menseverhoudinge, nê. Ja, ek bedoel en jy kan jouself kategoriseer in enige een van jy kan besluit deesdae wat jy wil wees. Ons het beweeg weg van analoog, ons is nou digitaal. En ons is eintlik al klaar besig om weg te beweeg van digitaal in die volgende fase in 'n singularity waar tegnologie redelik bekombaar gaan wees. As ons tegnologie nodig gaan hê, gaan ons dit net skep met bestaande tegnologie. Hopelik gaan iemand nog altyd vir ons moet wys hoe om dit te hanteer, want dan kan hulle ook werk hê.